Beskou die beweging van 'n klein klippie wat vertikaal opwaarts gegooi word totdat dit maksimum hoogte bereik. Ignoreer die effekte van wrywing. Watter een van die volgende kombinasies van grafieke toon korrek aan hoe die momentum P en die gravitasiepotentiële energie U van die klippie met tyd verander? Die korrekte antwoord is D. Ons kyk eerstens hoe die momentum teenoor tyd verander. Nou, momentum is gelyk aan die massa, in hierdie geval die massa van die klippie bly konstant, en dan die snelheid van die klippie, en daardie snelheid gaan verander. Ons sien vanuit ons grafieke dat opwaarts as positief gedefinieer word. So ons begin met een of ander positiewe snelheid, en daai snelheid neem dan af soos wat die klippie opwaarts beweeg totdat dit stil staan by die maksimum hoogte. Nou, as jy jou snelheid teenoor tyd grafiek gaan teken, sal jy sien dis hoe hy lyk. En daardie snelheid gaan daardie vorm aanneem, met ander woorde die momentum wat direk eweredig is aan die snelheid gaan 'n soortgelyke grafiek aanneem, en dit beteken B of D is moontlike opsies. En nou die verandering in potensiële energie. Jy weet dat potensiële energie is gelyk aan die massa van die klippie en dit bly konstant. Gravitasieversnelling 9,8 bly konstant en dan die verandering in die vertikale hoogte. Nou, hierdie grafieke ken jy. Gravitasie teenoor tyd is 'n horisontale lyn, dan snelheid teenoor tyd is of skuins op of skuins af, en dan soek ons 'n paraboliese verwantskap tussen posisie en tyd. Nou wat gebeur? Soos die spoed afneem, neem die hoogte wel toe. Onthou, die klippie bly opwaarts beweeg, maar omdat hoogte met tyd stadiger toeneem, gaan dit nie lineêr wees nie, en jy kan ook sien daar is 'n afname en 'n afplatting. So die korrekte opsie kan A of D wees. En dit beteken dat D voldoen aan beide vereistes en D is die korrekte antwoord.